Maar vanoggend vir die Here dankie sê dat hy getrou is. Amen. Terwyl laasweek se woord uitgaan en ek kom agter, dit was 'n sterk woord en ek vra myself, waar pas ek in die prentjie? Ons is maklik om dit vir ander mense te gee. Net maar terwyl my pa getuig, kom ek agter, maar die duiwel los jou nie uit nie. Hy sal nog alles in sy vermoë doen om jou te potjie. En terwyl ek in die woord van die Here lees, kom ek agter, ons het 'n plek wat ons moet inpas om die koninkryk van God te kan behaal. Amen. En as ek nie inpas nie, kan ek nie staat maak om 'n kind van die Here te wees en om sy koninkryk in te gaan nie, want die duiwel is daartoe op uit om ons te beroof. Die skrif sê die teestander is 'n mensemoordenaar. Hy vermoor jou nie fisies nie, maar hy maak jou geestelik dood. Jy weet, en as ek besig is met die sonde en die ongeregtigheid van hierdie lewe, kan ek nie geestelik wees nie. Want die twee stryd teen mekaar. Jy weet, die woord van die Here is duidelik. Hy sê, die vlees stryd teen die gees en die gees stryd teen die vlees. Ons is permanent in 'n oorlog. My pa praat van oorlog. Permanent in 'n oorlog gevoer, want hierdie vlees moet ek kruisig. En hoe doen ek dit? Alleenlik om nee te sê vir dit wat hierdie vlees graag wil doen. Ons is so geneig om die duiwel die skuld te gee vir alles. Die arme duiwel sit daar een kant, hy sê ek het niks eens met hierdie goed uit te waai nie. Ek wil vanoggend vrees, die duiwel het net soveel krag soos wat ek in hom gee. Hy is alreeds oorwin deur Jesus Christus toe in die kruis van Golgotha gesterf het vir my in die sonde. Lucifer kan nie daai prys betaal nie. Hy is alreeds oorwin en hy weet hy's kragteloos. Maar weet jy waarmee kom hy? Hy kom net 'n bietjie na jou toe en hy sal nie jou godsdiens aanval nie, want hy weet jy's 'n kind van die Here. Of sal ek sê, sogenaamde kind van die Here. Want die skrif sê, jy wat meen dat jy staan, pas op dat jy nie ook val nie. OK? Dan kom hy, dan gaan hy nie jou geloof aanvat nie. Maar hy bring hierdie klein goedjies, die klein vossies, wat die wingerd verwoes. En hy maak 'n deel van jou lewe. Jou meer. Klein goedjies. Jy net, ek dink ek is beter dan iemand anders. O, dis mos nie sonde nie. Ek stel my klaar hoër aan as my medemens. Ek kyk jou hier die hoogtyd, nou praat ek nie van iemand wat lank is wat afkyk na ander mense toe nie. Fisies kyk ek af na mense toe. Want ek dink ek is beter dan hulle. En daarom kry die teestander dit reg om die kind van die Here te mislei. Toe hy by Eva kom, het hy nie vir haar gesê nie, hy het haar gevra, is dit so dat God gesê het, julle mag nie van hierdie vrug van hierdie boom eet nie? Hy vra 'n vraag. En so kom hy by u en my en hy gee jou 'n gedagtegang. Nou die mense van vandag gaan soek eerder die Bybel deur oor hoe ek myself kan regverdig en hoe ek verby my probleme kan kom. En sal ons nou die skrif aanhaal, hy sê by die engele vind hy dwaling, hoeveel te meer by ons wat huise van klei behoor nie, dan dink ons is oulik. Ja, ek is maar net bietjie gedwaal. Weet jy wat, daar's 'n vreeslike skok vir my en u wat wag as ons aanhou dwaal. Want ons speel met die genade van God. En as jy met die genade van God speel, is jy, ek wil sommer die Afrikaanse spreekwoord is, speel jy op afbop so stoepe. Want geestelik gaan jy dood. Jy goed vir niks. Jy is die sout van die aarde, as die sout laf geword het, baat dit niks meer nie. En so kan ons elkeen kyk in ons eie lewe. Waarmee is ek besig om stryd te voer? Om hierdie liggaam te kruisig. En jy weet, ek vra baie keer die Here wanneer ek bid, sê ek, Here, leer my
om U te dien in gees en in waarheid. Here, wys my wat skeiding maak tussen my en U. Nou, omdat ons menslik is, en as die Here vir jou gedagte gee, nee, maar dis nie so erg nie, man. Jou gedagte en die stem van die Here loop hand in hand. Jou meer is 'n probleem, sê ek nee, man, my meer hou my aan die lewe. Jy weet wat? Dan beskik die Here dat jy in 'n situasie kom en jou meer vir jou laat amper bakslaag kry. Dan kom jy agter nee, die Here sê vir my ek raak ontslaaf van die ding. Want dis nie wat die woord van die Here vir my verwag om te doen, is om nie meerig te wees nie. Die skrif sê duidelik, 'n sagte antwoord keer die grimmigheid af. Die skrif sê duidelik, hierdie mond lê lewe en dood. En dit wat ek uitspreek, veroorsaak dat ek reaksie kry. En wat 'n reaksie wil jy in die lewe? Nou so gebeur dit nou in my lewe, ek weet nie van U nie. Die Here maak vir jou 'n plek, 'n situasie op, wat die omstandighede homself voorbring. En dan moet jy nou besluit, gaan ek nou gehoorsaam wees, of gaan ek die pak slaaf vat? Nou dis maklik om kokkie te wees, hulle sê van kleins af was ek kokkie gewees. Maar dis iets anders, om iemand anders uit te daag, uit kokkiegheid. Moet vir lees in die woord van die Here in Jakobus, welbekende skrif by baie van ons. Hy sê, ag dit loutere vreugde my broeders. Is Jakobus 1 vers 2. Wanneer julle in allerhande versoeking val. Ek moet nou bly wees wanneer ek in die versoeking val. Ek moet bly wees as die teekanting van die wêreld my kant ons kom. Ek moet bly wees wanneer ek in sonde is. Dis wat die skrif sê. Maar wat leer ek daarby? Ag dit loutere vreugde, broeders. Wanneer julle in allerhande versoeking val. Mense sal nou sê nee, dit is tydelike beproewinge. As my kar breek, dan is ek nou 'n versoeking, want my vrou se kar is nog vir 'n paar maande stukking. Nee. My versoeking is die goed wat skeiding maak tussen my en God. As jou kar jou God is, sal die Here hom stukkend hou, tot jy besef daar's 'n God in die hemel, wat groter en sterker is as jou kar. As my huis my versoeking is, gaan die Here veroorsaak, dat ek teekanting op teekanting kry, want ek stel mos my goed hoër as God. En as ek hier die vlees wil kruisig, beteken dit Henry Warren bestaan nie meer nie. Nou hoe kan ek dit loutere vreugde vind? Wanneer ek God wil dien in gees en in waarheid en die versoeking kom my pad langs. Hy sê, omdat julle weet, dat die beproewing van julle geloof, lydsaamheid bewerk. Hoe nou? Hier kom ons nou vasgevang. Ons sê mos die skrif is die waarheid. Stem jy saam met my? En alles wat hierin geskrywe is, wat God nie behaag nie, mag ons nie doen nie. Stem jy saam met my? As ek dan sê, omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof, ek ken nou kom ek weer terug na my ou storie toe, geloof beteken gehoorsaamheid. Ek kan nie sê ek glo in God, maar ek gehoorsaam hom nie. Ek kan nie sê ek glo in die Bybel, maar ek doen die teenoorgestelde as wat die Bybel vir my gee om te doen nie. Hy sê, omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof, dit wat ek sê ek glo in, dit wat u sê u glo in, word beproef deur versoekinge. God. Dit beproewing van geloof, lydsaamheid bewerk. Nou kom die duiwel, en ek is nou iemand met 'n meer probleem, en dan kom hy, en hy bring vir jou 'n situasie,
om jou meer in toom te hou, maar jy as mens is groter as wat die woord van die Here is, en ek bring my hier meer uit. Eerste keer kom ek weg daarmee. Pas op. Tweede keer kom ek weg daarmee. Tot selfs die 10de keer gaan jy wegkom daarmee. Maar as jy opreg is en jy sê, Here, ek wil U dien in gees en in waarheid, ek wil hê U moet my leer wat U van my verwag. Omdat God getrou is, beskik hy dat dit so amper gebeur. En ek raak eendag hierso met iemand op 'n mooi manier, my manier, bedoel nie lelik nie, maar die ou kom hier aan en hy's bietjie nikkerig. En ek sê vir hom, wat? Ek kan nou nie presies my woorde onthou nie, maar hy praat weer, ek sê, wat? En hy praat weer, ek sê, wat? Want ek wil eintlik vir hom sê, sy kar is reg, ek kan hom vat. Maar hy praat so baie. Weet wat gebeur? Toe ek myself kry, toe is ek amper in 'n geveg. En weet jy hoe stupid is ek? Hulle is 3 en ek is 1. Wat sou gebeur het? Weet jy wat besef ek daai aand toe ek gaan lê? En ek met die Here praat, kom ek agter Henry. Jou meer gaan veroorsaak dat jy die koninkryk van God misloop. Ek wil mos sê, Here leer my. Dat ek, Here vergewe my. En gelukkig beskik die Here dat ek die mense ook om verskoning vra. Luister mooi. Maar die leidsaamheid met ten volle verwikkeling kom, sodat jy vermaak en sonder gebrek kan wees en aan niks kort kom nie. Hoeveel keer sit ek en jy sê ons het swakpunte? Hierdie is my swakpunt, daar is my sterkpunte. Ons sê ons die duiwel beproef ons. Ag, die duiwel is 'n mens, 'n arme duiwel, ek het net gesê, hy kry skuld vir alles. Weet jy wat sê die Bybel? Luister mooi. Gaan vir die lees in 1 Korintiërs 10 vers 13. Geen versoeking het julle aangegryp nie, behalwe 'n menslike nie. Julle versoeking en julle beproewinge is menslik, is jy. Dis ek. Ek wil U meer hê, want dit wys vir die mense ek is wie ek is. Ek wil graag vloek, want dit is krag in my woorde. Skrif sê besluit jy iets om kom tot stand. En dit sê vir my wil is aan my onderworpe. As ek wil iets doen, dan gaan ek dit doen. As ek iets nie wil doen nie, dan gaan ek dit nie doen nie. Hy sê, geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie. Maar God is getrou, wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. Maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkomste gee, sodat julle dit sal kan verdra. Hier kom my meer met pad langs en ek kan nou my kokkie mannetjie uitlewe. Maar ek besef, Here, ek is hier om God se naam te verheerlik. Wat gaan ek nou doen? My vrou en kinders was in die huis, hulle weet niks. Ek dink my vrou seker gehoor. Ja, sy sê ja, sy het gehoor. Daar's iets aan die broei. Weet jy wat maak die duiwel? Hy vat niks en hy draai dit om in iets groots. Omdat ek en U hom die oorhand gee. Ek het vir U gesê, hy is al reeds uitgeklee. Hy is net so sterk soos wat ek en U hom gee. Die krag wat ek en U hom gee. In plaas dat ek vir hom sê, wow meneer, wag net. Dat ek jou net verduidelik. As so slaap. Hy dag, hy gaan sy kar die volgende dag kry en hy moet die volgende dag nou nodig hê. Plaas dat ek dit vir hom sê. Omdat hy opgewerk is, wil ek opgewerk wees en dit veroorsaak 'n groot smash. En toe klim die boetie uit die kar uit en toe die ander boetie en toe raak ek nou eers kokkie. Nee, die ander boetie het gesit, sorry. Hy sê, my lydsaamheid moet ten volle verwerking kom, sodat jy volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie. Kom ons sit gou vandag ons hand in ons eie boesem.
'n oorreder wil 'n oorreder wees. Iemand wat vloek, wil vloek. Ek het altyd gehoor hulle sê, ek dank die Here, ek is nie iemand wat gevloek het in my lewe nie, so ek kan nie vir jou daarmee saampraat nie. Maar as jy graag wil vloek, gaan jy enige verskoning kry en sê, ag my meer, ag my meer. Stop weer. Nou is dit nie vloek nie, is jy meer. Nee, maar jy het my kwaad gemaak, ja, jy word kwaad. Bybel sê word toornig en sondig nie. Jy wil nie verander nie. Ek gaan verder verlees. En as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee, sonder om te verwyd. En dit sal hom gegee word, maar hy moet in die geloof bid, sonder om te twyfel, want hy wat twyfel, is soos 'n golf van die see, wat deur die wind gedrywe word, en voortgesleep word. Want die mens moet nie dink, dat hy iets van die Here sal ontvang nie. So 'n dubbelhartige man, onbestendig in al sy weë. 'n dubbelhartige man en vrou. Onbestendig in al sy weë. Ek wil vanoggend vir u sê, die woord van die Here is duidelik. Jy kan nie God en mammon dien nie. Ek het laas Sondag vir u gesê, wat het die godheid met Lucifer te doen? Wat het hulle in gemeen? Ja, al wat daar in kommunikasie, altyd is 'n God. Maar die een is 'n heilige God, wat is en wat was, en het sal wees. Die ander een is 'n God van homself, hoogmoedig, eie wys, selfbeheersing het hy glad nie. Maar hy druk my in hier om te doen wat hy verwag. Watse kant kies ek om te wandel? Mense vat hierdie skrif en sê dit is geestelik. My geestelike lewe wys uit in my fisiese menswees. Ek kan maar maak wat ek wil, maar daar gaan 'n dag en 'n uur kom wat ek voor die Here gaan staan. En ek het so ruk terug na iemand geluister en hy sê ons ken die teoretiese aspekte van die skrif. Maar dit het nooit vir my 'n werklikheid geword dat ek dit in die praktyk kan uitlewe nie. Hoe staan ek vandag voor die Here as ek nou kyk na my lewe? En ek is opreg met die Here, vra ek Here, wat maak skeiding tussen my en U? Ek weet wat's reg en verkeerd. Elkeen van u weet wat reg en verkeerd. Maar wat veroorsaak dat ek en u nie doen wat reg en verkeerd uitwys nie? Vanoggend wil ek vir u sê, luister wat ek vir u sê. Die Here beskik dat jy in jou sonde sit. Vir die rede, hy wil jou wys wat maak skeiding tussen my en ons noem dit ons swakpunte. Nou gaan na die Here toe, ek het my swakheid geval. Maar ek is opreg in my hart met die Here. En die woord van die Here sê, God gee saam met die beproewinge ook die uitkomste. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. Maar ek kom nooit op die punt dat ek besef, God het vir my sy seun gestuur, wat vir my die prys betaal het aan Golgotha, wat nie die band kan breek, wat Lucifer my vashou aan hierdie wêreld nie. Hy kan dit losmaak. Ek gee hom nie die krag wat hom toekom nie. Wat my wil, kan ek nie onderwerp aan God se wil nie. Daarom sit ek vir jaar in en jaar uit, tyd na tyd, vasgevang in die mag van die bose. Hy sê so 'n dubbelhartige man, onbestendig in al sy weë.
Die skrif sê duidelik, daar's 'n weg wat vir die mens reg lei. Maar die uiteinde is weef van die dood. En as ek die woord van die Here reg verstaan in Openbaring 3, sê hy, was jy maar warm, was jy maar koud. Maar omdat jy lou geword het ek jou uit my mond uit gespieg. En as ek die skrif vat, en ek gaan doen ondersoek, en kom ek agter, dis die tyd wat ons nou in lewe. Ons is nie warm nie, en ons is nie koud nie. Ons is lou. God wil my nie hê nie, en dis as Lucifer dryf die spot met my. Want hy sê, jy is 'n kind van die Here, maar kyk hoe lyk jy? Jy gaan na hel soos 'n prys kry. Ander mense weet hulle gaan hel toe, maar jy gaan na hel soos 'n prys kry. Want jy sit in die kerk, jy lees jou Bybel en jy doen alles wat jy dink is reg. Maar jy maak nie onderskeid tussen reg en verkeerd in jou eie lewe nie. Jy's onbestendig in al jou weë. Ek wil verder lees in die woord van die Here. So 'n mens moet nie dink dat hy iets van die Here ontvang nie. So 'n dubbelhartige man, onbestendig in al sy weë. Maar laat die broeder wat gering is, roem in sy hoogheid. En laat die ryke in sy geringheid, want soos 'n boom wat val, wat van die gras sal hy vergaan. Ekskuus, ek voel dit weer. Soos 'n ryke in sy geregtigheid, want soos 'n blom van die gras sal hy val en vergaan. Want die son gaan op met sy hitte en laat die gras verdor en sy blomme val af en die suurlikheid van die gedaante vergaan. So sal die ryke oor sy weë verwelk. Salig is die man wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang. Want die Here beloof het aan die wat hom lief het. Salig is die man wat versoeking verdra. Om versoeking te verdra beteken ek gaan daarmee saam nie. Hy kom my pad langs. Hierdie menslike begeerlikhede, wat dit ook al mag wees, doen hom voor en hy kom my pad langs in die lewe. Hy kom by die gedagte op. En terwyl hy by die gedagte opkom, sê die woord van die Here, hy het ons die mag gegee om die werke van Lucifer kragteloos te maak. Ek bid jou in die naam van Jesus Christus, die bloed van Jesus het my vrygemaak. Ek verdra die versoeking en ek weerstaan dit en ek kom 'n ander man daardeur. Salig is die man wat die versoeking verdra. Want as hy die toets deurstaan het, as hy die toets oorwin het, as hy nie gestruikel het en gedoen het wat hy graag wou doen, sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. Ons praat baie oor liefde. Ons sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Wat is hy liedjie wat maar gegee het? Hy is dit genoeg vir my om te weet dat Jesus het my lief. Dit is genoeg vir my. Maar ek wil vanoggend vir u vra, het jy Jesus Christus waarlik lief? Want as jy hom lief het, hoekom wil jy hom te nakom? As jy Christus lief het, want hy het vir jou sondes aan die kruis van Golgotha gesterf, hy het jou eerste lief gehad. Hoekom hou jy aan om hom seer te maak? Jy weet in die huwelik, kry jy twee persone, wat leer om saam te lewe uit twee verskillende agtergronde uit. En soos hulle in die huwelik tree, noem hulle in die eerste 7 jaar, 7 sakke sout wat jy opeet.
Wanneer die ene nou skaaf dit wat nie by hom pas nie, of wat die een wat saamlewe nie van hou nie, en daai ene doen dieselfde. En as hulle aanhou om aan te skaaf, en hulle kom op die einde op die plek, wat hulle mekaar verstaan, wat partykeer sê ek is onmoontlik om 'n vrou te verstaan, maar dis nou my redenasie. Maar jy weet wat maak haar seer? En omdat jy lief is vir haar, wil jy nie doen dit wat haar seer of ongelukkig maak nie. Dit is liefde. Dan kry jy mense wat op die einde van hulle tyd, sal hulle sê, ons is 60 jaar lang getroud gewees. Ons is 50 jaar lang getroud gewees aan mekaar. Hoe het jy dit reg gekry? Ons het mekaar verdra. En ons het met mekaar gestaan, en omdat ek haar lief het, of sy my lief het, wil sy niks doen, of ek wil niks doen, wat daar te nakom nie. Dis liefde, né? Dis hoe die mens liefde verstaan. Maar omdat ek Jesus Christus nie sien nie, omdat ek die God van hemel en aarde nie sien nie, dink ek dit is oukei om net te sê ek is lief vir die Here, maar ek doen alles wat verkeerd is. Wat die skrif sê, God hou nie van nie. Dan sal ek nog staf in die kerk kom staan en sê, ek is 'n kind van die Here. Ek is dankbaar vir dit wat die Here vir my gedoen het. Terwyl ek weet, daar's baie goed in die woord, wat die Here vir my sê, ek wil nie hê, jy moet dit doen. Hy sê so, laat niemand, ek gaan weer vers 12 lees, hy sê, salig is die man wat die versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang. Die kroon van die lewe. Ek moet op 'n plek kom, waar ek 'n veranderende mens is, om die kroon van die lewe te ontvang. Wat die Here beloof het aan die wat hom lief het, wat wys my liefde vir God? Is my gehoorsaamheid, my geloof om te weet, sy ja is sy ja, en sy nee is sy nee. Dit wys my liefde. En omdat ek weet die Here wil nie hê, ek moet dit doen nie, wat dit ook al mag wees, weier ek om dit te doen. Nou vra ek myself, as ek besluit ek wil iets nie doen nie, hoe is dit so maklik om te besluit ek gaan daai persoon nie help nie? Hoekom is dit so maklik om te besluit ek gaan iets nie doen as dit fisiese goed is nie? Maar wanneer dit by die sonde en die ongeregtigheid kom, is my besluit nie so sterk en kragtig nie. Ons besluit vandag, Here, ek gaan dit nie weer doen nie. Maar môre doen ek dit net weer. Weet jy hoekom? Hy het nooit vir my 'n werklikheid geword. Al sien ek hom nie, maar my gees weet ek, hy is die God van hemel en aarde. My siel smag na die heerlikheid van die Here. Ek lewe nie meer nie, maar Christus leef hier binne my. Ek doen dit wat hy van my verwag. Dan het ek my die beproewinge, het ek deur versoekinge verdra, en ek het tot die einde gekom, dat ek lewe nie meer nie. Hy sê, laat niemand as hy versoek word, sê, ek word deur God versoek nie. Want God kan deur die kwaad nie versoek word nie. En self versoek hy niemand nie. Maar elkeen word versoek, as hy deur sy eie begeerlikhede weggesleep en verlok word. Vreeslik snaaks wat die Bybel nie sê, jy word versoek deur die duiwel, maar ons gee altyd die duiwel die skuld. My eie begeerlikhede. Nou gaan ek vir u sê, jy kry goede wat in die familie bloedlynvloeke is. Dis my keuse, of ek dit gaan krag gee, om in my lewe te verwerk.
My pa het dit gedoen, sy pa het dit gedoen, sy oupa het dit gedoen. Ag, dis 'n bloedlyn ding. Ag, nou doen ek dit ook maar. Ag, foei tog. Weet jy wat? Die skrif sê, ek moet lewe volgens my hemelse Vader, nie my aardse Vader nie. Ons sal so vashou aan dit wat in ons familiekringe loop. Weet jy wat my pa sê, ja, ek doen dit, daar seker nog, ek sê, man, ek doen nie wat jy doen nie. Nie kokkigheid uit nie. Ek moet myself sê, ek lewe nie volgens hom nie, maar ek lewe volgens Christus. Weet jy wat sê die woord van die Here in 1 Petrus 1? Gaan vir die net deurlees. Luister mooi wat sê hy. 1 Petrus 1 vers 13 tot 19. Daarom, ongord die ledere van julle verstand. Wees nugter en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Ek het nie genade as ek nie die openbaring van Jesus Christus in my lewe gekry het nie. Soos gehoorsame kinders, moet julle julle lewe inrig, nie inrig, nee, ek vra om verskoning. Soos gehoorsame kinders, moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeerlikhede van tevore in julle ongewetene bestaan het nie. Maar soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in die hele lewenswandel heilig word. Omdat daar geskryf is, wees heilig, want ek is heilig. En as julle hom as Vader aanroep, wat sonder aanneming van 'n persoon oordeel, volgens elkeen se werke, wandel in die vrees gedurende die tyd van julle vriendelingskap. Omdat julle weet, dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is uit die ydelle lewenswandel, wat deur die Vaders oorgelewer is nie. As ek by Christus uitgekom het, as ek my hart in opregtheid vir die Here gegee het, leef ek nie meer, hoe sê hy? Omdat julle weet dat julle nie deur die verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is uit die ydelle lewenswandel wat deur julle vaders oorgelewer is nie. Die oomblik wanneer ek by Jesus in Christus inkom en hy verander my lewe, dan bestaan my verlede nie meer nie. Ek lewe nie meer volgens die begeerlikhede wat ek deur my vaders gekry is nie. Ons leer mos aan, ek weet toe ek op die myn was ek 'n stout man. Dan kom die mense by my en sê vir my, nee, maar ek het 'n kind by daai vrou, nou die ander nasie het mos baie vrouens. Hy sê, dis my kind, hy sê, hoe weet jy is jou kind? Hy sê, ek maak hom groot. Ek sê, weet jy wat, hy kind leer aan om te praat soos jy. Hy leer aan om te klink soos jy, want hy word in jou omgewing gewoon. Hy sê, nou dan staan die man so en sê, ek gaan my vrou vra, wie se kind is daai? Kom so die mekaar gemaak. So kry die kerk dit reg, om die mense van die gemeente te laat dink, ons is kinders van die Here, want ons praat soos daai spesifieke kerk. Gaan kyk 'n bietjie as jy na die kerke kyk. Ek het nou die dag gesê, daar's 13 verskillende blanke kerke in Carletonville. Vreeslik snaaks hoe sekere kerkse mense almal in dieselfde rigting praat. Dan gaan jy na 'n ander kerk toe praat, hierdie nou weer die teenoorgestelde storie, en almal storie klink dieselfde. Hulle leer selfs aan om hulle stem so te verander, dat hulle soos die pastoor kan klink. Hulle het nooit by Christus uitgekom nie. Hulle het by die gemeente uitgekom. En die woord sê, as ek by Christus uitkom, maak hy my los van die ydelle lewe van my voorvaders. En hy gee vir my 'n nuwe hoop. Ek leef vir hom, wat my gebring het tot hier toe. Hy sê, wat so vers was dit? Omdat julle weet dat julle nie, okay, maar deur die kosbare bloed van Christus,
soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos, is ons losgekoop. En omdat hy vlekkeloos is, moet ek en u vlekkeloos wees voor hom. Sit vanoggend jou hand in jou eie boesem as ons dink, kyk, na laas Sondag se woord wat uitgegaan het. Ja, ek weet, baie mense sal sê, nee, het klink maar net soos 'n woord wat uitgaan. Maar as jy opreg is met die Here, en jou ja is jou ja, en jou nee is jou nee, en jy sit jou hand in jou eie boesem vanoggend, en kyk wat maak skeiding tussen jou en God. Hy sê, omdat hy wat ons geroep het heilig is, moet ek in my hele lewenswandel heilig word. Hoe staan ek vanoggend voor die Here? Ek dien die Here 40 jaar. Ek dien die Here 60 jaar. Ek dien die Here 2 jaar. Gee my liewers daai siel wat nou net tot bekering kom, wat besef, ek is verlore sonder hom. Want apostel Paulus sê, ek bekeer myself daagliks, om seker te maak, daar's niks skeiding tussen my en God nie. Hy het vir ons die prys betaal vanoggend. Deur sy wonde is daar vir ons genesing. En onthou die skrif wat sê, geen versoeking het jou aangegryp behalwe 'n menslike nie. Maar God is getrou, wat nie sal toelaat dat jy bo jou kragte versoek word nie. Maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkomste gee. Sonder julle dan, sodat julle dit sal kan verdra. Weet hoe kry ons as mense het reg om hierdie skrif te draai? As my fisiese omstandighede moeilik gaan, en ek voel naderhand ek kan nie meer nie, dan sê ek maar die skrif sê, hy sal my, die Here weet ek is sterker as wat ek is. Nee. Die skrif gaan oor om vir sonde nee te sê. Nie die tydelike goed nie. Jou kar wat jou stukkend is in jou huis wat nie reg is nie, en jou kinders wat nie vir jou luister nie, en ag, al hierdie goed, dis jou lewensbootjie wat jy mee moet saamlewe. Maar die skrif wat sê, hy sal my nooit bo my kragte versoek nie, dit beteken hy het my die mag gegee om vir die sonde nee te sê. Hy weet ek kan nee sê vir dit waarmee ek sukkel. Maar weet jy wat? Ek wil nie nee sê nie. En dit veroorsaak dat ek die koninkryk van God gaan misloop. Ek wil vanoggend afsluit met hierdie woord en vir die vraag. Sit jou hand vanoggend in jou eie boesem. En as jy opreg is met die Here, jy weet, wat is daar wat skeiding maak tussen jou en God? Al is dit hoe groot, al is dit hoe klein. Geen ongeregtigheid gaan die koninkryk van God beerwe nie, asook geen sonde nie. En omdat God sy ja is, hy gaan nie vir my en u verwag dat my ja moet wees en my nee moet wees nie, en hy doen dit self nie. Ek lees vanoggend in die woord, iets wat my opval, as God iets gesê het hy dit gesê. En hy het oor Dawid 'n belofte gemaak van sy kinders wat sal koningskap is. Weet jy wat sê die God uit deur Jeremia? Hy sê, as jy die verbond tussen dag en nag kan breek, sal ek my verbond tussen van Dawid breek. Nie een van ons kan dag en nag omruil nie, of breek nie. Dit sê vir my, God se ja is sy ja. En terwyl ons deur hierdie lewe gaan, en ek weet, die son sak vanaand, en ek gaan slaap en rustig verkeer, weet God se ja is sy ja. En ek sien môre kom die son op, en het gee weer daglig, dan weet ek, God se nee is sy nee. En as hy gesê het, geen sonde en ongeregtigheid sal die koninkryk van God beerwe nie, wil ek vir u sê, dit sal die koninkryk van God nie ingaan nie. Daar's 'n weg wat vir die mens reg lyk, maar die uiteinde is die weë
van die dood. Jy kan die versoeking weerstaan. Luister mooi. Jy kan die versoeking weerstaan. As jy onder die bloed van die Here Jesus Christus bly, tydig en ontydig. Jy kan die versoeking weerstaan as jy besluit om die Here te aanbid in gees en in waarheid. Jy kan die versoeking weerstaan as jy nie meer lewe nie, maar Christus leef hier binne in jou. Ek het dit hoeveel maal gesê, ek gaan hiermee afsluit. Geen mens uit homself is sterk genoeg om vir die begeerlikhede van hierdie vlees nee te sê nie. Maar as dit hy is wat in my werk, om te wil werk na my welbehaag, na sy welbehaag, dan verander hy wie ek is in dit wat hy wil hê ek moet wees. Tot sover uit sy woord uit. Amen. Kom ons staan, gaan ek vir my pa vra vir ons die dienste vandag. Heer, ons prys U naam. Vader, is 'n voorreg vanmôre om hier te kon wees. Heer, ons prys U. My gebed is, Here, dat U woord wat uitgegaan het in die harte van mense sal vasslaan en dat die Heilige Gees die naprediker sal wees. Bid vanmôre, Here, dat U waarlik verheerlik sal word. Ons het nie die toekoms in ons eie hande nie, maar ek wil bid, Here, terwyl ons hier uit mekaar uitgaan. Ek vra dat U ons sal bewaar en beskerm, ons sal deurdra en ontmoet. Vra dat U vir ons weer op die bestemde tyd by mekaar uit sal bring. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Mag jy 'n geseënde week in die Here hê en die Here met blydskap tot ons mekaar weer sien. Amen.